ek is Alta Breberg, die hoofdochter van hierdie uitsonderlike school. En ek is Heinrich Nienhalber, die hoofseun. Welkom in Swaziland. Ons volg hierdie jaar met meer as 400 nuwe skels op graad 8's wat deel word van Hoërskool Swartkop. Ons hoop om in die volgende 60 minute vir julle soveel as moontlik van Hoërskool Swartkop te vertel. Hoopelik sal julle sommer gou kan sien dat Swartkop een van die topskole in die land is. Kom saam met ons op 'n Swartkop reis. Hierby ons staan Dr. Dewald Strydom. Hy is die derde hoof van Hoërskool Swartkop. Meneer, vertel ons 'n bietjie meer van die geskiedenis van die skool. Hoërskool Swartkop is gestig in 1984 en het ons op die eerste dag in 1984 298 Swarties gehad wat hier begin het. Dit is nou 34 jaar later en ons het 1711 gelukkige Swarties. Hier by Hoërskool Swartkop glo ons daaraan dat ons gebalanseerde kinders moet lewer aan die einde van matriek en daarom dat ons gebalanseerde spyskaarte aanbied om seker te maak dat ons kinders op elke gebied kan groei en ontwikkel. En dan roem ons daarop dat ons kinders gelukkige kinders is. So jy kan maar luister wat die mense sê oor braaivleisvure en in haar salonne. Hulle praat die waarheid. Hoopelik lê daar nog baie jare van voorspoed vir Hoërskool Swartkop voor. En dit bring ons by liedjie nommer 10, Bouerbos, hoopelik. As ons na kalsium gaan soek op die periodieke tabel, dan kry ons kalsium daar in groep 2. Ons gaan vandag kyk na Lazarus. En Lazarus se bene is vir ons belangrik. Hoekom is Lazarus se bene vir ons belangrik? Want daar is kalsium in die bene. En hoekom is kalsium belangrik? Dit maak jou sterk. Hallo julle, ons is hier by die Swarie Wetenskap en Biologie Departement. Word die gees so aan die brand is soos 'n houtsplinter in suurstof. Vandag kyk ons na die werking van die menslike liggaam. Bo in die borskas het ons natuurlik die longe. Die longe verskaf suurstof en lig aan die res van die liggaam. En net so is ons leerders die lig en asem hier in Swaziland. En natuurlik is ons hart die belangrikste orgaan in die menslike liggaam. Daarsonder kan die hele liggaam bloot nie funksioneer nie. En ons sê, ons unieke Swari gees is die hartklop van Swartkop. Want die Swari vibe is la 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 la. En los, die vel hou natuurlik die liggaam bymekaar. En so hou ons personeelkorps 1700 lewenslustige bonnels energie bymekaar. En laaste is elke liggaam volmaak geskape. En ons sê, Swartkop is die volmaakte skool vir elke liewe skoolie. Hier kan ons die woonuitreilings in ons slaap beskryf. En mag jy dalk 'n paar humoristiese oomblikke in die biologie klas beleef. Ja, ons sê, Swaziland is vir elke skoolie die beloofde land. Hiermee dan ons liedjie nommer 9, Beloofde Land, deur die Heuwels Fantasties. Welkom by die Swarie Musiekdepartement. Dis hier waar ons wegdruk van die akademie as dit te swaar word en ons werk aan ons drome hierso. Kom kyk bietjie ons talent. Hier is ons eie Eliana de Klerk en haar linkerboot en hulle is deel van die ensemble orkes. Take it away, maestro. En hier is ons Pieter Pino, ons eie Hoërskool Swartkop se baag. En hier is ons Andrew Venter, ons eie rocker. Ons volgende liedjie is Wegbreek deur Kaleidoskoop. Knock knock, who's there? Hi daar Swarties, jammer as ons pla. Ons is die nuwe aggies en die skouts is ons naam. My ma mag nog my
broodjies, ek sit pauze in die saal. Ek weet nie waar ek is nie, ek dink ek het verdwaal. So moenie jy verdwaal nie, ons is nou terug. Hi, ek is Tonai en ons is hier in die danslokaal. Hier in Swaziland is die dansakademie letterlik on point. Te dank aan juffrou Nadia van Niekerk, oud Swari en danskampioen, is ons relewys nie net hoog nie, maar ook ons prestasies. Ons het verskeidenheid danse hier en van die verhoog tot op die rugbyveld is daar iets vir almal. Skool aangewys by die Centurion Kunstefees vir die afgelope paar jaar. En ons kunstleerders se werke word uitgestel by opvoerings en nasionale kompetisies. Ons doel hier is om 'n hoopvolle toekoms te skep vir alle kunsvorme. Ons liedjie nommer 7 is van Joe Black. Geniet dit. Binnenkort deelneem aan die Interhoër se Abon Atletiek byeenkoms. Met SA kampioen atlete, wat ook internasionaal deel, gaan ons uitstekend vaar. Die Interhoër is groot. Ons atlete is groot. Ons toeskouers is groot. Liedjie nommer 6 is groot. En die Zwari Afrikaners is plesierig. Dankie Karen Zooi, ons lief jou. Ons kalender. Elke jaar vind daar 'n interne chefskompetisie plaas by elke graad. Die Zwari chefs neem ook aan vele eksterne chefskompetisies deel. In ons skool is 'n hoogtepunt beslis die PAT-eksamen, waar die leerders heerlike stelvolle disse voorberei.
Februarie is die maand van liefde en daarom het ons 'n paar liefdesnagedagte voorberei wat so mooi pas by liedjie nummer 5. Hallo julle, my naam is Shelley Clowness, ek is 'n oud leerling van Hoërskool Swartkop. Baie dankie dat julle my liedjie gekies het, ek hoop julle geniet dit. Plak je barre vast met zware gom, moet je niet naar die breek. Bij Hoërskool Swartkop is ons Afrikaans kraakvaars en noem ons ons splinter nieuwe restaurant die Coffee Tents. Met een klein verhoogie vir optredes, een koffiemachine vir die kafeïnverslaafdes en natuurlijk met heerlijke edes wat bedien word, is hierdie net die plek vir enige zware personele, ouer of leerling om die middag weer te bring en te werk met gratis wifi of toch net een bietjie te kuier. Met een prachtige uitzicht waarvan ons sportvelde kan verskeie van ons 18 verskillende sportsoorte gemakkelijk, besigtig en geondersteun word. Hierdie splinter nuwe multigebou is 'n miernes van bedrywighede waarvan jy later selfs nog meer sal uitvind. Maar met liedjie nommer 4 steel die 1925 band, waarvan 3 van die lede oud Zwaries is, die woorde so uit my mond. Hier gebeur eintlik nogal baie. My naam is Danica Strydel en hier is Hoërskool Swartkop se kondisioneringsentrum. Hoërskool Swartkop se kondisioneringsentrum het 2 verskillende vloere wat bestaan uit tarwe, sterk, white en buitenste gedeelte. Ons het 2 gekwalifiseerde kondisioneringsafrikers en 'n fisio wat ons help met sportspesifieke programme en dan ook rehabilitasie. Hier is waar die manne en dames by mekaar kom om selfdissipline, deursettingsvermoë te leer en ook hoe om in 'n span te funksioneer. Die sentrum gaan oor meer as net sport, soepelheid, krag en fiksheid. Dis hier waar ons Hoërskool Swartkop se naam hoog hou. Daarom kies ons liedjie nummer 3, Bok van Black met 68 Chevy. Scene 2, take 4. And action! Jy sal nie glo wat so 'n amazing driehoek hierdie naweek gedruk het nie. Ek het gesien, kat, moenie in die kamera kyk nie. Ag nee man ouens. My arms is lank. Kom ons vat 'n breek. Hallo, ek is Beate Els, onderhoofdokter van Kultuur. Drama is die hartklop van die kultuur van Swartkop. En soos jy kan sien, het ons ons eie filmkindespan wat verseker nie 'n oomblik mis nie. Silence and safe, roll camera. Camera's rolling. Roll sound. Sound's rolling. Slight. Scene 1, take 1. And action. Hulle was by die Silverskerm Filmfees as die beste film bekroon. Wat is die fliek se naam? Vaselinkie. En die rol wat jy vertolk het? Ek het die rol van Albie Senior vertolk. Yes, ons is trots op jou. Jy's 'n ware zwarie. Dankie vir jou tyd. Oh my! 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 Oh
was op kyklikse op die spel en het 'n boek geskryf. Wat is die boek se naam? Skeerder Nina Lucky. En beskryf hom gou so kortliks. Dit gaan oor 'n gewone meisie soos almal van ons, maar wat die heldin in haar ontdek. Hierdie swariater leer ons van Zeus en sy trawante. Raak ons melodramaties saam met Shakespeare en vermaak ons met 'n lag en 'n traan. Die vak drama is in 2015 aangewys as die beste vak in Swane met 'n matriekgemiddeld van 85%. By die Centurion Kindersfees is ons vir die afgelope 7 jaar aangewys as die top drama skool. Ons neem ook deel aan verskeie toneelkunstefeeste en vir die afgelope 5 jaar is ons deel van die top 10 by die ATKV Tiener Toneel landwyse kompetisie. En hier op die verhoog om vir julle te wys hoe dit gedoen word, het ons vir Walko Meyer. Ja, dokter, dis sy naam. Ons noem hom Lazarus. Dis hy. Wel, ons is so 99% seker. Onbepaalbaar, onbepaalbaar. Onbepaalbaar? Kom Lazarus, ons sal hulle wys. Elke man verdien sy ruskans. Ons volgende liedjie is Rihanna Nel se Weier. Hallo, ek is Bernard Libbe, die onderrigseun van kultuur hier by Hoërskool Swartkop. In Zwariland staan ons almal saam vir wat reg is. Alle Zwaries is trots op ons skool. Ons kreet spreek boekdele. Hier. Ek weet nie van jou nie, Reinhard, maar ek is 'n trotse ou Zwari. Ja, nee, Hendrik, ek verlang sommer terug soos ek hier staan. Wat is jou lekkerste herinnering aan ons skool? Definitief die Zwari gees, die Zwari vibe. Dit is aansteeklik. Dit is oral, die kultuur, die sport, die akademie. Ag, pouse. Ag, as die mure kom praat. Dis dalk beter dat die mure nie kan praat nie, want dis hier waar alles begin het. Nou maar sê my, kan julle twee nog die skool het onthou? Ja, blou bruis die golwe van ons gees. Okay, kat, voor ons by die skool het kom. So die Zwari se nommer 1 liedjie is sal oorlog vir jou maak. Baie dankie dat julle hier ingeskakel het by Hoërskool Swartkop se skole top 10. Ons hoop ons sien julle weer. Ons gaan nou afsluit met die skool. Tot volgende keer. Zwari groete. Dankie almal.